Kyk, na die naweek se verskriklike gekuier en nou wat nou nog op pad is vir môre, sal ek vir jou sê ek was by 'n paar kuierplekke hierdie naweek en ek is so moeg om dieselfde fout by al die plekke te sien. So ek het gedink ek gee vir julle 'n tip voor môre se braaidag. So asseblief tag jou favourite kuierplek wat ook hierdie fout maak, laat hulle sommer nou al kan sien, want ek gaan nie hierdie weer vir hulle wys nie. Ek gaan hierdie video na 24 uur afhaal, so hulle het net 24 uur om hierdie reg te kry. En dit is hoe om bier reg in 'n glas in te gooi, want ek sal vir jou sê nie een van die plekke waar ek by was doen dit reg nie. Eerstens moet jy so glas gebruik. Dis die eerste ding wat hulle verkeerd kry. Dan moet jy die bier so ingooi. OK. En dan die belangrikste natuurlik is die ys en die flippin strooitjie. Ek weet nie hoe kry hulle dit verkeerd nie. 'n Mens kan nie 'n bier anders as dit drink nie. Nou kort nog 'n bietjie. Ja, OK. Hy's nou perfek. Asseblief kry dit nou reg volgende keer as ek by julle plek instap. Proe soos heuning, pannekoek en cinnamon, ah. Maak dit sinnin, ek vat jou vriendinnen in 'n jacuzzi, noem maar sommer Lucy.